Heel hartlike goeiemiddag hier aan die kant van Jeffreys Bay. En 'n hartlike goeiemiddag aan die manne daar. Dis kan daar die Brumbies, Grahamstown Brumbies, wat hier uitgenooi was in die Grand Challenge om hulle rondte hier te speel in Jeffreys Bay, en op die huidige oomblik is die First Reserve nog op die veld daar, soos jy kan sien. Lekker tawwe wedstryd wat hier gespeel word vanmiddag in die Grand Challenge daar. Brumbies wat daar die bal vinnig neem daar. Man wat wil deurkom daar. Skeidsregter wat sê Brumbies wat ontkant was daar. Jeffreys Bay wat die bal het. Jeffreys Bay wat hard ingaan daar in Brumbies in. Brumbies wat gaan met defend daar. Bal wat met die linkerhand uitgegooi word, daar gaan die man. Die ISC druk dit onder die pale in. En dit is 'n 3 daar aan die kant van Jeffreys Bay. Skeidsregter sê wat hierdie wedstryd oproep. En jy kan sien manne wat haks daar gee. En as ek met my regstelling kan wees, is dit Jeffreys Bay wat hier die wedstryd beklink het. Wat 'n afwagting vir die wedstryd daar. First teams wat gaan opdraf hier na hierdie wedstryd. Jou Grahamstown Brumbies wat uitkom see se kant toe. Vars sout waterreuke wat daar gegee word. En die Surfer Boys met hulle surfboards wat op hulle home ground gaan speel vandag hier vanmiddag in Jeffreys Bay in. Ja, das was Vir jou follow. Wat Davids? Johan Brendan Davids. Johan Brendan Davids. Ja. Ja, daar word gesê daar soudreuke daar. Jeffreys Bay daar wat baie gelukkig is daar op die veld. First Reserve dans wat jy daar sien op die veld, baie gelukkig met hulle wen daar teen die Brumbies daar. Paspoort. Opdrag! Hy slaat nie by nie. Daar die manne wat uitdraf. Die Brumbies wat uitkom. Brumbies wat eers die veld gaan vat om in te kom daar. Skeieregter wat jy daar sien wat hierdie wedstryd gaan behandel. Hou van netwerk verander hier. Is net vir Jeffreys Bay om in te kom daar. En gou kyk daar, Mr Burger, wat gaan aan? My broer. As hy aan die voete wat op ben ons laat doen. Hou my bene hulle, hè. Tyd, wat, tyd, tyd, tyd. Hy wat? Net gou vas daar. Gou eens term draai. Ja, maar wat? Ek kan nie so gaan staan nie, maar. Die manne daar. Jeffreys Bay home team daar wat uitkom. Skeieregter wat homself ook daar ook fikser wil hou daar. Hier vanmiddag. Baie dankie, meneer Rockburger. Gaan hom nou soos hier hou as hy alright is vir julle. En dit gaan 'n afskop wees van die visitors af om hierdie wedstryd te begin. Livestream is so nou 9 minute 45 seconds nou in. Jy kan daar jou 40 minute bytel daar en so minute hou van hierdie wedstryd. Regter wat tel, die manne tel daar. Kyk na daar. Net die naam van die live kry asseblief. Johan, Brendan, David. Datsias wat nou eers daar uitkom daar. Skeieregter wat sy horlosie aan kyk. En die wedstryd wat af gaan skop word. Man wat het die bal lekker daar kry nie. Nog steeds 'n skeieregter wat sê penalty daar. Brumbies wat hier sommer ligtelik opkom hier nie. Brumbies wat sommer kyk vir pale toe. In die eerste sekondes van hierdie wedstryd. Kyk daar die aanloop. Dit is oor. Nee. Een skeieregter het sy vlaggie opgehad. En skeieregter sê nee, met sy beslissing is dit nie oor nie. Skeieregter wat sê nee, dit is nie oor nie. Brumbies wat binne die eerste 20 sekondes daar met 'n penalty. Aanmoediging gedoen het daar pale toe vir 3 punte. Presse daar wat opgesit word deur Jeffreys Bay. Skeieregter wat wys, dis als clear. Jeffreys Bay wat daar neerkom, Surfer Boys. Surfer Boys in die 2 minute van hierdie wedstryd. Surfer Boys daar met 5 punte op die bord. Surfer Boys wat uiteindelik die eerste punte regtig aanteken in hierdie wedstryd. Binne die eerste 2 minute van die wedstryd teken hulle punte aan. Kyk of daar die skopper nog so 2 punte kan byvoeg. Brumbies wat daar 'n vergaderingkie hou daar. Wat het verkeerd geloop daar wat hulle nou daar moet besluit neem, wat gaan die nou doen? Bal wat afgejaag word. Nee. Telling onveranderd daar. Met 5 punte vir die Surfer Boys. Binne die eerste 2 minute daar punte aangeteken in hierdie wedstryd. Mooi een wat daar gegee word. Hierdie Brumbies goed ontvang daar. Man wat wil deurbreek, word gekry daar. Maar die koppe wat die man sê. Skeieregter wat sê nee. Penalty daar vir jou Jeffreys Bay. Pragtskop daar. Terug in die gebied in van die Brumbies daar. Om en by 8 18 meter binne die speelgebied van die Brumbies nou. Telling op die oomblik is dit 5 punte daar vir Jeffreys Bay en geen punt op die bord daar vir die Brumbies nie. Vir boys wat gaan ingooi. Bal wat hier agteruit gegooi wat lank in die lug gehou word. Man wat die bal verloor, skeieregter daar. Sê die manne was onkant vinnig geneem daar deur die Surfer Boys. Skeieregter wat daar sy hand in sy sak gee. Geel kaartjie daar aan die Brumbies. Brumbies wat hier nog vir die volgende 10 minute met 14 manne gaan speel. Lyk baie belovend vir 'n skoppie daar vir 3 punte. Maar Jeffreys Bay sê hulle soek 'n vaste skrim. So nou gaan ons kyk die kragmetings hier. Wie het die krag daar, wie die murg daar in hulle spiere daar op die oomblik. Dit is baie wat vir daardie penalty 'n skram gevra het. Kragte meet daar. Kyk hoe is die golf. Wat is die golflengte daar van die Brumbies? Skram wat eintlik doodstil staan. Bal wat uitkom. Hans van Jeffreys Bay. Bal wat so los lappies daar uit aan die kant van Jeffreys Bay val. So ligte dwarskoppie. Mooi opgetel daar. Selfs die kameraman word ook geruk. Die defense daar van die Brumbies. En Jeffreys Bay wat eintlik terugval. Al het hulle die bal in hand en is 'n turnover ball daar vir die Brumbies nou. Kom ons kyk wat gaan hulle doen met hierdie bal. Bal nog steeds in play in. Man, se broekie wat so lekker afgetrek word. Hier die Surfer Boys. Man wil eintlik sien of hy 'n speedo daar het. En is die presse daar van die Brumbies nou vir die Surfer Boys op die oomblik. Brumbies wat sê hulle is nie bang vir die soutwater hier van Jeffreys Bay nie. Goed geveg daar uit hulle 18 meter, binne hulle 18 meter in terug. Diep in die 23 meter van Jeffreys Bay nou op die oomblik. Jeffreys Bay wat op die huidige oomblik met 5 punte voorloop. Brumbies het nog geen punt op die bord te vier, as maar is sterk daartoe om punte te hê, maar nee, Jeffreys Bay wat daar die bal nou gaan oorneem. Brumbies wat die bal gaan uitkry. Man wat diep afskop. Goed gaan vang, binnekant nog. Penalty daar wat skeieregter sê. Brumbies met hulle eerste penalty in die eerste 20 sekondes het hulle paal toe geskop. En weer hier wat jy sien, so 11 meter binnekant die speelgebied van Jeffreys Bay met hulle tweede penalty wat die Brumbies sê hulle nou paal toe weer gaan skop. Die eerste ene was mis verby daar gewees. Dis die distansie wat daar gemeet gaan word. En hierdie man, wat sê hy? En het uiteindelik daar punte op die bord vir die Brumbies. Brumbies wat punte aanteken. In die 11de minuut van hierdie wedstryd, Brumbies met punt op die bord. 5-3 die telling daar. Ek is net aktief in die politiek, bra, in die politiek. Julle ken hulle politiek. Ons die politiek. Ons hy kak. Manne wat so aftel 1 2 daar by die skopper. Goed ontvang, voorspeler wat Bilder deur. Deur sy opponente daar wat hy in die skrim altyd meet. Al wat afgekeer word deur Jeffreys Bay. Man wat soos Michael Jackson daar breakdancing doen op een plek daar. Diep agtertoe. Dis by die heel agters bietjie daar gaan uitgaan. Lekker goeie skop vorentoe. En terug sê Jeffreys Bay vir Brumbies, terug na jou gedeelte van die veld toe. Kom ons speel daar, sê Jeffreys Bay. 13 minute van speeltyd hier verstreke al. En is die Brumbies nou weer om aan te val. Manne wat hier die bal laat rus nie. So groot. Pryse wat daar weer gekom het, man wat die bal verloor het. En is 'n vooraanstaand advantage wat gespeel word, sê die referee. Brumbies op die tek, as hulle op die tek is, kom hulle goed terug in die veld in van Jeffreys Bay in. Jeffreys Bay wat moet defend daar. Is hier amper by 7 meter van die doellyn af vir 'n try. Ram is nog steeds in beheer van die bal. Gaan dit weer so wees dat Jeffreys Bay weer 'n perfect wave gaan kry om die bal daar te neem? En skeidsregter sê dis alright. En punte daar wat aangeteken word deur die Brumbies om hulle punte met 5 punte op te skuif en dit 8 te maak. Telling van is nou Jeffreys Bay 5 en die Brumbies daar met 8 punte. Kom ons kyk of daar nog 2 punte by. Nee, dit lyk baie gemaklik vir 2 punte by daar. Maar moenie so vroeg sing nie. Julle weet daarvan. 2 punte by daar. 5 punte die verskil nou. Brumbies wat nou voorloop. Lizaan skree daar, "Let's go Brumbies. Keep working," sê Lizaan daar uit die Grahamstown uit. 16 minute verby van die eerste helfte. Brumbies wat nou hier voorloop. Ek sou baie gelove het om daardie Xhosa daar uit te spreek. Sou baie lekker gewees het. Eerste punte aantekenaars was Jeffreys Bay met 5 punte. En die Brumbies wat teruggekom het met 'n penalty daar om dit 5-3 te maak. En weer kom daar die Brumbies met weer punte daar op die bord en hulle maak dit vir Jeffreys Bay 5 en vir hulle 10 punte daar op die bord. Vaste skram daar. Vorige skram daar, doodstil gestaan daar met 'n Jeffreys Bay ingooi. Ons kyk daar. Hierdie middag daar. Brumbies wat ingooi. Bal wat uitkom daar aan Brumbies se kant. Brumbies met die bal is baie gevaarlik. Gunstig wat die bal weer in die Brumbies se gunsbam. Uit hulle speelgebied het diep binnekant daar in Jeffreys Bay se golwe in nou. Shuffle Boys wat dit omdraai en die bal daar steel. Ligting wat daar die Surfer Boys kry daar met daai groot golwe wat deurgevoer word van die Brumbies af daar. Wanneer die Brumbies die bal het, is dit 'n hardloopspel daar. Manne wat deurbreek uit hulle speelgebied uit binnekant die opponente in. En gooi daar van Brumbies. Jeffreys Bay wat dit vat uit die ingooi van die Brumbies. Jeffreys Bay wat nou wil terugkom. Brumbies wat terugkom. So vir boys wat daar sê, "Os." Dis jou staangebied. Brumbies weer met die bal. Voorspeler wat hulle altyd gebruik om deur te balder. Maar die Surfer Boys laat dit nie toe om ver veld te wen nie. Rek uitgeskop daar. So 20 minute van speeltyd. Horlosie wat gestop is. Sering op die veld daar van die Jeffreys Bay af. En mediese behandeling wat gegee word daar aan hom. Lyk so soos 'n voetbesering, soos ek van hier af sien. Nou vir boys wat 'n penalty gehad het reg voor die pale. En hulle kan 'n gemaklike 3 punte daar oorgeskop het, maar wie is ek om te sê daar of ek en jy daar? En die man het gegaan vir groter punte daar op die bord en het hulle gevra vir 'n skrim. Hy daardie beweging het die Brumbies daar die oorhand gekry en dit het hulle gekos daar. En dat die Brumbies daar 'n penalty gekry het binnekant Jeffreys Bay en hulle sodoende hulle eerste 3 punte aangeteken het in die wedstryd in. Sê goeiemiddag aan almal wie in die livestream is, wie ingeskakel is. Man wat gou sy steveltjies lekker vasmaak daar op huidige oomblik. Ingegooi. Jeffreys Bay wat dit onneem. Nou 'n beweging daar. Mastig daar. Lyk soos Michael Jackson hier wat hier gespeel word. Thrille wat uitgegooi word op daardie surfboard van Jeffreys Bay vir die Brumbies. Surfer Boys op die attack. Al wat daar uitgaan. En 'n skram wees daar op die 5 meter, daar sê die skeieregter. Surfer Boys daar met 'n vaste skram op die 5 meter daar. Telling op beide oomblik 5 punte daar vir die Surfer Boys 10 aan Brumbies se kant. Brumbies iets anders nou daar. Met hulle kragte, bal wat nie mooi gekry is nie, maar hy speler het goed het recover. En dit is Jeffreys Bay om die telling te vernou daar. En die telling gelyk op te maak op die oomblik. Telling wat nou staan daar op 10 punte elk. Skopper se voet wat hierdie punt kan verander. Kyk daar of daar nog 2 punte daar bygevoeg kan word. Lyk baie gemaklik daar. Julian Els, hoe sê jy, hoe lyk dit daar vir jou? En dis tussen die pale deur daar. Jeffreys Bay wat nou weer die voortou neem. Punte met 12 vir Jeffreys Bay. Brumbies daar met 10. 2 punte die verskil in hierdie eerste helfte van die first team. Kyk, sê pragtige 3 offload in die tackle so Sunny Bill Williams daar. Die gaan daar die bal neem. Brumbies wat daar die bal gaan kry. Brumbies met die bal uit. Skeidsregter met 'n penalty daar teen Jeffreys Bay. Wonder wat gaan Brumbies nou doen? Brumbies met penalty like pale toe. Baie lief vir dit. En neer skantlyn toe nou. Gryp nader na die doellyn toe. Om en by 12 minute oor in hierdie eerste helfte. En jou punte lyk soos volg. Jeffreys Bay daar met 12 punte. Brumbies daar, Grahamstown Brumbies daar met 10 punte op die bord. Ingegooi daar. Jeffreys Bay wat hom daar heel agteruit kry. Man wat baie tyd het daar. Goed daar. Oh, bal wat genok is daar deur Brumbies. Tikkie oor die koppe. Opgevolg deur homself. Terug daar. Manne wat daar skree hier teen die kantlyn, 'n high tackle daar vir die skeidsregter. Hy up and under. Skeidsregter sê is aangeslaan. Oor die koppe sê die man. Brumbies wat die bal terugkry. Ek het jou, man, ek het jou. Sê daar die Brumbies. Mastig hierdie wedstryd. En hierdie klein stukkie wat hulle daar speel, baie bewegings daar deur baie. Man wat net so afgesmeer word. Lyk soos brood wat nie botter wil hê nie. Brumbies die bal het, beweeg hulle goed vorentoe. Maar die defense van die Surfer Boys hou hulle op een plek daar, soos jy kan sien. Gaan hierdie skop 'n verskil maak? Goeie verskil daar op die 22 meter lyn. As die bal uit daar aan die ander kant. Om en by 9 minute van speeltyd vir die eerste helfte. Jeffreys Bay wat die bal kry. Goed opgevolg, goed gaan vang. Waar support? Skeieregter voor sy oë, hy sê hy het nie Specsavers nodig nie. Vorentoe aangee deur die Brumbies. Lekker wedstryd hier uit die hartjie van Jeffreys Bay. Ligte windjie wat uit die van binneland af see toe beweeg daar. Dit is jou windrigting. Niemand se affektering op die skoppers nie. Nie so sterk nie. 7 minute tyd wat afloop na die eerste helfte van hierdie wedstryd toe. Surfer Boys. Binnekant toe. Hy is regter sê nee. Hy het hom vorentoe gegee daar. En dit gaan 'n skram wees aan die guns van die Brumbies daar. Is nou so wat ek jou gaan loer nou. Hoe val ek? Loer. Skeieregter wat daar so 'n bietjie praat met die manne. Net so klein water break daai. Daar die besering daarso. Dis baie wat 'n replacement speler oploop nou om in te kom. En die ander wat geklap word vir hierdie man. Gaan met sy scrumcap op. Slag gereed vir hierdie ding wat hy wil doen. Sy surferboard. Sy lekker gewax, soos hy daar sê. Enkel besering daar aan die kant van Jeffreys Bay. Lyk nie lekker nie. Daai man gaan alright wees en lekker gesond raak. Soos jy gesien het daar, Alice het met 'n doel ingegaan vir daai skram om dit te wen en 'n penalty daaruit te kry. Lyk my gaan die bal hier bo rond moet ontvang. Ja. So net hier baie welkom aan almal wat ingeskakel is. As jy local is, waar ook al jy is in die Oos-Kaap of oorsee, welkom by Pitbull Live Streaming, waar die hond sy kos kry deur rugby te produce for the viewers right here in Jeffreys Bay today. Brumbies that's playing right here, the visitors from Grahamstown right here. And they are at the moment behind with 2 points. Jeffreys Bay with 12 points and Brumbies there with 10 points at the moment. En is die Brumbies daar wat die bal nog vorentoe skop. Brumbies wat terugveg om nog miskien punte kan aanteken in die eerste helfte. Penalty wat hulle weggee. Jeffreys Bay wat sê, "Hos, ek kom terug." En is reeds daar die man wat sy surfboard lekker gepolish het daar. 4 minute van speeltyd in die eerste helfte. Skeidsregter met sy hand in die. Nee, hy is nog right daar. Man wat die manne net so afskud, kyk daar. Manne wat ernstig is vir drie hierso van die Brumbies hier. Penalty daar vir die Brumbies. 8 meter daar van die doellyn af. Man wat vra om in hy pale toe skop. En nee. Word gevra vir 'n skrum. Brumbies op die oomblik sterk nou in hulle skrums wat jy sien hier. Bruno Nyakapi. Ek weet nie wat dit beteken nie, Boza. 7, 8 meter daar van die doellyn, 'n vaste skrum daar. Ingooi deur die Brumbies. Skeidsregter wat sê hulle bind nie reg nie. Telling op die oomblik is dit Jeffreys Bay daar met 12 punte en die Brumbies daar met 10. En ons baie nader, baie gou, met so wat 'n minuut se speeltyd daar nog oor vir die eerste helfte. Defense wat daar moet kom van Jeffreys Bay af nou. Defense wat baie sterk is. Al wat gesteel is en 'n man wat hom skoon gaan maak daar uit. Skeidsregter wat sy horlosie kyk. Hy sê ja, die eerste helfte word opgeroep daar en jou eerste helfte punte lyk soos volg. Dit is Jeffreys Bay wat op die oomblik met 2 punte voorloop daar en dit is 12 punte Jeffreys Bay en 10 punte daar vir die visitors van Grahamstown, die Brumbies. Hey! Hey! Dis jou rusuittelling daarso hier vanmiddag in Jeffreys Bay in. Met daardie telling wat jy daar sien. Dis jou Grand Challenge, Score Grand Challenge vir 2026 hier uit Jeffreys Bay uit. Mense, die visitors uit Grahamstad uit wat hier kom speel. Ligtig met die bal en dit is hardloop rugby wat gegee word. Manne wat hier van beide spanne af soos Michael Jackson's dansies doen as hulle die bal het en dit vang mense baie onkant en dat hulle gapings deur sommige van die spelers deurkry daar in hulle spel wat hulle hier speel. Awe. Hey, wat gaan aan? Jy klink ernstig nugter, joh. Ja, goed, jy klink ernstig. Julle moet ready. Ready. Jy kyk daar, sit. Ons wil baie hallo sê dan meneer Nadim de Meester daar uit Kaapstad uit. Mr Norman Williams, Venus Natal, Esteline Sherry, Denver Solomon daarso, Sheldon McMaster en Karen daar van die pers daar Kruisfontein. Julian Els daar, John Michaels. Welkom aan ieder en elk. As ek jou nie jou naam genoem het nie, moenie sleg voel nie. Solank jy in die live is en jy kan hierdie wedstryd lekker hier kyk. Dis dit alles wat tel daar, sodat jy ook kan lekker kan sê ek het gesien wat gebeur het daar. Roodman, you're right. Nee, baie dankie sien aan die coach daar vir die uitnodiging om hierdie wedstryd live uit te kan stuur. Coach van Jeffreys Bay, baie dankie vir die uitnodiging. En Pitbull sal altyd daar wees. Meneer Leon, baie dankie. En sodoende kan ons hier vir die visitors, vir die mense daar by die huis daar in Grahamstown in sê, hier is julle manne. Sê dit op die live. Jy ondersteun hulle. Rest is af van die huis af. Jy's in siel en gees as jy hier in ondersteuning daar vir hulle. Selfs jy van Jeffreys Bay af. Ons weet jy kon dit gemaak het. Jy's miskien in die werk en jy kan so 'n glimp van die rugby kry sonder dat jou baas dit sien of jou supervisor. As jy ook deel van die rugby hier vandag uit Jeffreys Bay het. Op die oomblik Jeffreys Bay wat voorloop daar met 12 punte teenoor 10 van die Brumbies daar, en daar is nog 'n volle 40 minute wat nog enige kan gaan vir hierdie twee spanne. Kom ons maar kyk, kom kyk, hier is die manne hier. Hier vir die Silver Boys 'n bietjie opdraande gee. Kyk hulle mooi uit. Lekker venter wat hier van die kantlyn af gegee word. Goeiemiddag daar Mr. Kriel en meneer Hofman. Goeiemiddag hier op die live. Telling op die huidige oomblik. Eers nou is die eerste helfte, tweede helfte wat nog moet begin. En Jeffreys Bay op die oomblik 12 punte en Harlequins daar. Sorry, amper sê, sorry, ek het gesê Harlequins. Ek wonder wat Magani's daar in die kant van Kariga in. En is Brumbies daar wat 10 punte het. Jeffreys Bay 12. Jeffreys Bay wat terugkom uit die kleedkamer uit nou. En dis hulle wat gaan afskop vir die tweede helfte van hierdie wedstryd. Ek hoor al julle planne. Hierdie man wat jy daar sien, pragtig gehad onder die pale. Weet jy, is dit 'n noodsaaklikheid dat jy moet 'n ei het in jou span in? Jy moet 'n ei in jou span in het en hulle maak magic. Nou livestream is about 15, amper 'n uur aan en tik net daar om te kyk wanneer die skeidsregter afskop en dit gaan jou bepaal hoe lank daar nog tyd oor is in hierdie wedstryd. Skeidsregter bepaal of almal gereed is. 59-25. Skeidsregter wat sy horlosie instel en hy gee dit. En julle kan maar afskop, sê hy daar. Brumbies wat die bal gaan kry. Brumbies wat bal gaan uitpas man vir man. Brumbies wat uit hulle gebied het terug weg in die Surfers Sport se speelgebied wat nog steeds die bal in beheer het. Skeidsregter wat daar iets gesien het. Vaste skrum wat daar gaan gebeur. Sonnetjie wat so stukkie stukkie agter die wolke wegkruip. Weer nog baie lekker hier vir rugby. Lekker koel weer. Om jou lekker daardie te kan gee vir die wedstryd. Jeffreys Bay wat penalty wat gekry word daar deur die Brumbies. Brumbies wat nog dieper ingaan. Manne wat nie keer daar van die Surfers Boys nie. Manne wat ver gevorder het van Brumbies. En dit is wat daar gebeur. Brumbies wat nog 'n 3 aanteken in hierdie wedstryd. En Brumbies daar wat nou 15 punte teenoor 12 het. Dit is binne die 2 minute van hierdie wedstryd. Brumbies punte in die tweede helfte aangeteken. Lyk baie gemaklik daar vir nog 2 punte van die Brumbies af. En dit kan die telling opskuif na 17 toe. Vlaggies wat oplig in die guns van die Brumbies in. En Jeffreys Bay 12, Brumbies daar wat voorloop met 7 punte die verskil. Ja, 5 punte die verskil, jammer. Jeffreys Bay wat weer met afskop Surfer Boys. Wag en leg gehou daar vir die voorspelers om in te gaan. Bal wat aan die kant van Jeffreys Bay uitkom. Skynskop oor. Brumbies wat die bal kry. Man, ons gaan kyk, jy spoed wat tel hier. Brumbies wat weer die bal weer herwin. En jy kan hoor die klaglieder hieronder. Het gaan haai, wat het nou gebeur? Brumbies met haar agtereenvolgende 3 wat hulle aanteken binne 'n minuut en 'n half na die laaste 3 tekende die Brumbies weer punte aan. Punte wat opskuif vir die Brumbies. Na 22 toe teenoor 12. 10 punte die verskil. Kan daar nog 2 punte bygesit word? Ja. Telling onveranderd. En dis die Brumbies nou wat daar met 'n voorstel loop daar van 10 punte die verskil. Brumbies 22, Jeffreys Bay 10. Karl Pieter sê Maseambe. Gaan niks daarop ingaan daar op daardie een nie. Ek is hier om rugby te promote hier. Dis baie wat die bal weer kry en hulle inskop daar vir die Brumbies. Is nog enigiets se wedstryd hier. Goed deurgebreek tussen hulle deur. Weer aan die kant van Jeffreys Bay. Jeffreys Bay nog steeds. Manne wat try om die man op te hou. Rustig daar wat gevra word. Hy speler met sy tyd neem daar vir support. Om daar. En kyk daar. Support aan die buitekant. Terug. Jeffreys Bay wat terugkom. Jeffreys Bay wat daar terugkom teen die Brumbies. En jy kan die toejuiging hoor tussen die skare. Brumbies daar met 17. Jeffreys Bay met 17, Brumbies daar met 22 nou. Is 19-22 nou op die oomblik. Jeffreys Bay 19 daar. Brumbies daar met 22 op die bord. Manne wat so stadig nader kom van die Brumbies. Hy sê is nog 33 minute oor tyd oor. Weet nie of die keelklep 'n bietjie droog raak, die bors warm raak nie. Dis by wat weer die bal gaan uitkry. Saai op en hande net waar hulle is. Penalty sê skeieregter daar teen Jeffreys Bay. Lizaan sê werk Brumbies werk daar. Lans wat se daai lyne met al die geroep van een lyn. Brumbies daar weer terug met penalties vir 3 punte daar om by te voeg. By hulle 22 wat hulle reeds het. Kom ons kyk of dit gemaak kan word. Kyk daar. Ja. Punte bygevoeg daar, 3 punte by. Jeffreys Bay daar met 19, Brumbies 25. Dis 19-25 nou, 6 punte die verskil tussen hulle twee, 2 nou. Marco sê, come on Stallions. Is die keer daar wat sy geveg daar vir die bal, Jeffreys Bay wat weer die bal afvat uit 'n inskop van hulle af. Jeffreys Bay wat weer terugkom met hulle punte daar. Jeffreys Bay nou met 24. Brumbies daar met 25. En 'n gemaklike 2 punte om voor te loop. 26-25 daar. Terug na die halflyn toe nou weer vir die Brumbies om af te skop. 1 punt die verskil nou in hierdie wedstryd. Brumbies wat nou die keer kry om af te skop nou vir Jeffreys Bay. Toe jy ging daar vir Jeffreys Bay, die Surfer Boys. Jeffreys Bay wat met 1 punt voorloop, 26-25 daar. 29 minute van speeltyd hier oor. Dis nog anyone's game at this moment. Manne wat uitgee daar. Brumbies daar nou. Brumbies het nog 'n speler aan die buitekant. Mooi afgeduik daar. Penalty daar wat skeieregter gee. Vinnig gevat deur Brumbies. Brumbies wat vir die Surfer Boys nou op hulle tone gaan nou sit. In die hoek in, sê die Brumbies. En dit is goed vir die skeieregter daar. Brumbies daar met 30 teenoor 24. Ah, this is 'n 26 vir die Surfer Boys. Brumbies daar met 30 op die oomblik. Rock Burger sê compose boys. Dis wat hy daar uitvra. Rock Burger, kan jy vir my net sê vir wie gee jy, vra jy vir compose daar? Dat ek daar vir die span kan sê daar wat jy soek. Dit is oor. Nog 2 punte by die 30, sê die Brumbies. 26. Jess het 26 daar, Brumbies daar met 32 op die oomblik. Jeffreys Bay wat gaan weer afskop. En die afgelope 3 afskoppe het Jeffreys Bay self daai bal gaan vat van die Brumbies daar, knock daar van die Brumbies af. Bal wat aangeslaan word deur die Brumbies. 26 minute van speeltyd hier oor vir die 80 minute om omgeroep te word. 6 punte die verskil daar. Dit kos die Jeffreys Bay om 7 punte aan te teken om hierdie wedstryd met 'n punt te kan wen teen die Brumbies. Jeffreys Bay wat ingooi. Jeffreys Bay wat stil staan teen Brumbies. Goed daar, die hande. Jy kan die onsmaaklikheid hoor van hierdie supporters hier onder. Man wat nie lekker daar die bal kon kry nie. Op die 22, net buitekant die 22 meter lyn daar, skrum daar. Wedstryd wat op sy boonste rakke hier as hy Jeffreys Bay uit. Die golwe lig hier in Jeffreys Bay in. Selfe Boys wat 'n regstelling wil maak teen die Brumbies om daardie 6 punte te verknou. Diep in vir die heel agter. Hy wat die bal het. Gooi goed uitgepaas daar. Hier is die man. Hierdie man. Man wat moes uitpaas, het nie uitgepaas nie. Fight uitgegooi. 3 wat gegee word. Skeidsregter sê ek is tevrede, Jeffreys Bay. Hierdie wedstryd. Spanne wat nie mekaar wil agterlos hier nie. Jeffreys Bay daar met 31. En die Brumbies daar met 32 op die oomblik. Kan hierdie skopper iets matching maak daar vir Jeffreys Bay vir die Surfer Boys? Kan hy dit 33-32 maak? Mastig die drieë wat net kom. Minuut na minuut kom die drieë hier soos loslappies hier vir beide van die spanne. Kyk daar of dit nog 2 punte gaan by wees. Nee. Nee, short geval daar so. Telling onveranderd daar. Brumbies wat voorloop met 1 punt hier. Come on! Jeffreys Bay daar met 31 en die Brumbies daar met 32 daar, 1 punt die verskil hier. 22 minute van speeltyd hier oor en daar kom my man weer. Cisco, soos ek hom sal sê. Goed opgevolg, maar jy goed daar gekry, die man gekry nie. Brumbies daar weer met die bal uit na die agterlyn toe. Word gestop net daar voor die 22, maar hulle druk deur tot op die 22 meter. Bal nog in speling, los, maar goed opgetel daar deur nommer 11. Colin Williams sê, come on boys, finish strong. Moeder wat nou hoog grap. Bal wat gesteel is. Krabbelskop daardeur. Dis Spoed wat gaan tel, mooi gekry. Hy wat hom gekry het. Goed vinnig geneem daar deur die Brumbies weer. Speler hier van die Brumbies wat neerlê op die veld. Ja, maar dit is kak, kyk hoe lê hulle. Twee spelers hier. En die game is nog besig aan die ander kant. Mediese behandeling vir 'n speler van Brumbies. Brumbies wat al hoe nader kruip. En defense wat moet opkom vanaf Jeffreys Bay, die Surfer Boys af. Hulle het nie tyd vir die Brumbies se skokgolwe nie. 1 punt die verskil hier so, Jeffreys Bay 31. Brumbies daar met 32. 20 minute van speeltyd hier oor. 60 minute verstreke al. Speler wat net amper hier van Brumbies net 'n paar soentjies gekry het van die medical team af. En hy is weer terug op sy posisie. Jeffreys Bay wat die lyn staan en kry. Nie fair clearance gekry daar nie. Brumbies wat die bal kry. Brumbies wat die bal gaan uitkrap agterlyn toe. Nog daarvan die Brumbies vooraan geslaan. Mastig hier in Cisco. Is dit nie Cisco daai nie? Is die Cisco daai nie? Dis die Cisco wat ek van praat. Hierdie man van Jeffreys Bay Surfer Boys. Mastig. Hy is geolie in hierdie wedstryd. Tyd wat aftel. 18 minute van speeltyd. 31, 32, 1 punt verskil hier. Eie wat terug is. Maar wat nog in speel is. En wat prikke prik prik vorentoe gaan. En sy IB is wat nie lekker werk nie. JJ daar wat geskryf word van Jeffreys Bay. Weer vinnig gevat daar deur Jeffreys Bay. Breek deur. Hou vas. Maak 'n ringer Rosie daarvan hom. Sê Brumbies daar. Agtertoe daar. Skop wat neergaan. Eie wat kom support. Prysman wat daar gehelp word, wat gehelp word daar. Mastig hierdie man. Jeffreys Bay nou weer aan tot dan met daar die bal. Niemand wat weer die bal weer vat nie. Soos 'n vorige geleentheid daar. 'n Finishing wat daar gepraat word oor. En nou wat lê hier op die veld? Man wat sê ek gaan hard in vir jou, Brumbies. Pressure wat daar op Brumbies neergevoeg word. Van die Surfer Boys af. Penalty daar. Van die Brumbies daar pale toe vat. Baie baie naby daar. 15 minute van speeltyd. En dis 'n penalty reg voor die pale daar. As dit ek moet so moet stel. Dit is die Brumbies daar wat op die veld uit is daar met 'n besering daar of moegheid. Kan nie eintlik sê nie. Kyk, wat is jou beslissing? Wat dink jy wat moet Jeffreys Bay maak hier in die laaste 15 minute? Moet hulle vra vir 'n skrum of moet hulle daai 3 punte bysit by die 31 om met 33-32 34-32 te maak? 2 punte die verskil. Wat sê jy wat moet gebeur? Serings daar nog steeds aan die kant van Brumbies daar. Bal wat geset word. Of van nog 3 punte daar by die 31. En om dit 34-32 te kan maak, 2 punte die verskil. Is nog nie. Jap. Telling wat opskuif. Die Surfer Boys wat nou hierdie tyd gaan voorneem. 12 minute van speeltyd hier oor. 2 punte die verskil in hierdie wedstryd. 34-32. Jeffreys Bay wat voorloop daar. Coach Leon, baie dankie vir hierdie aanbieding van hierdie livestream deur Pitbull Live Streaming vir almal daar buite in hierdie Grand Challenge Cup 2026. Come on, come on! Yes, come on! Dis baie wat daar met afskop. Bal wat aangeslaan is deur die Surfer Boys daar. Nie iets wat jy wil hê nie. So binne in jou speelgebied nie. En dit op die 22 meter lyn. Vaste skrum daar op die 22 meter lyn binne Jeffreys Bay se gebied in. En Brumbies wat haastig is daar. Is regter wat weer die maak wys daar. Nee, netwerke hier uit Jeffreys Bay wat ek simultaneous connect vir internet hier. Maar steeds bad signals hier van Jeffreys Bay af, maar kom ons gaan voort. Fantasmagoriese wedstryd, mooi game, goeie rugby van al twee spanne. Locals is so vaar lekker. So Skei daar sê, baie lekker, ja, so waar. As jy hier is, is dit nog beter. En is 'n Brumbies daar wat wil deurkom. Brumbies daar by op die 5 meter daar van Jeffreys Bay nou. Kan hulle die bal uitkry? Jeffreys Bay wat 'n turnover maak van daardie bal. Al wat nog is man wat 'n drop kick vat. Nee. Links verby daar. Al wat doodgedruk is daar. Vandag daar so is niemand hier nie wat hulle sien nie. En kyk daar, Siskou daar. Siskou. Niemand wil die bal vat nie, wil hê die bal moet self uitgaan. Siskou met sy goeie opvolg daar van Jeffreys Bay af. En clearing wat gemaak is deur die Brumbies. Mastig mense, is daar dokters hier vir hartpille hier hierdie wedstryd? Jou bloeddruk wat die hoogste inskiet hier. Dis 2 punte die verskil hier, 34-32. En tyd wat afneem, 8 minute oor in hierdie wedstryd. Yes. Thanks, boss. Ek heb bam. Ek moet gewoon eens wag. Thanks, boss, my bro. Van straat. Jeffreys Bay wat goeie die bal kry daar. Hoor die skeieregter kyk die speler van Brumbies. En die skeieregter se gesig, maar die bal kom uit Jeffreys Bay toe. Surfers Boys die rasta die hy. Pas hom wyd. Kon net nie daar die bal kry nie. Vooraan slaan deur Jeffreys Bay. Tyd neem af, tyd neem af. Tyd wat krimp hier in die wedstryd. 7 minute wat oor is. 34 Jeffreys Bay. 32 die Brumbies van Grahamstown af. Fantasmagoriese wedstryd. Nee, kyk. Lekker wedstryd hier uit Jeffreys Bay uit. Hoeveel tyd is daar nog? Mense wat al reeds tyd vra, 7 minute oor, 2 minute die verskil. Op hierdie oomblik any money's game nog steeds. Enigeen se wedstryd, enigeen. Dit kos net vir Brumbies om 'n penalty te kry om hierdie wedstryd te beklink. En Jeffreys Bay sal moet toe kyk om nie penalties weg te gee in hulle speelgebied nie. Okay. Gaan maar nog ekstra minute moet bytel vir beserings as daar gaan wees, soos dit gewees het in die verloop van hierdie 74 minutes of the game. En daar seker was daar beserings gewees. Ons gaan kyk of daar die skeidsregter dit gaan byvoeg nog vir hierdie minute wat ek nog vir jou aftel as die minute wat oor is sonder beserings. Beseringstyd, maar dit hang net van die skeidsregter se fluitjie af wie hierdie wedstryd gaan beklink in die laaste minute van hierdie wedstryd. 5 minute wat oor is. Ons is nog steeds op dieselfde plek waar ons was. Jeffreys Bay se selfverbod is groter nou in die skrum in. Dit lyk asof Jeffreys Bay 'n groter surferboard nou gekry het vir die skrum nou. En hoor daar die ankel hier onder. So punte. Was 'n goeie wedstryd hier uit Jeffreys Bay uit. Aangebied deur Pitbull Live Streaming vir jou. Geborg deur Coach Leon daar van Jeffreys Bay af. En is die Brumbies wat die bal uitkry. En is Sasco daar wat hom neerdruk, maar die skeidsregter sê nee. Jeffreys Bay. Ek het iets lekker daar gesien nie. Ek gee vir die Brumbies daar 'n penalty. 4 minute. En wat diep afgeskop word. Om en by 4 minute in hierdie wedstryd. 4 minute. Wat kan gebeur? Gaan Jeffreys Bay uitkom uit hulle speelgebied uit? Jeffreys Bay moet nou sorg dat daar nie sonnebokke nou gaan wees om 'n penalty weg te gee nie. En dit kan die game beklink as daar 'n penalty kom. En dit geneem word deur die Brumbies. Jeffreys Bay wat die bal het. Penalty. Scheidsregter sê daar gaan 'n vaste skrum is daar. Jason, waar is jy? Kom kyk hierdie wedstryd vas dan Magories. Masdag hier. Jeffreys Bay wat op die oomblik met 2 punte voorloop. Ek moet vir jou sê die hartklare klop nou, want dit is 2 minute en 30 sekondes in hierdie wedstryd oor. Kan Jeffreys Bay dit beklink? 34 Jeffreys Bay en 32 daar vir die Brumbies. Dis die Brumbies wat vorentoe stoot, bal wat uitkom. Penalty gewen deur teen Jeffreys Bay. Jeffreys Bay wat daar wen om 'n penalty te kry daar. Big scrum boy, sê Rivaldo. Maar die scrum is gewen daar met 'n penalty vir Dingese. Uitgeskop daar. Tyd loop nog aan. 1 minuut en 20 sekondes, mense. 1 minuut en 20 sekondes. Wat sê die Surfer Boy fans hieronder? Mooi gevat daar deur Jeffreys Bay. Jeffreys Bay wat voor. Masdag al die manne daar skree vir die ref. Wat gebeur daar? Aangeslaan, sê die skeidsregter. Jeffreys Bay het aangeslaan daar. Dis 'n skrum daar aan die kant van die Brumbies. Sekondes wat aftel. Kan dit die laaste gebeurtenis wees met daardie skrum? En die skare hier onder van Jeffreys Bay wat 'n toejuiching sing daar. 5 sekondes oor en dan gaan ons in beseringstyd in. Ons is in beseringstyd en nou. Dis beseringstyd nou hier, mense, in Jeffreys Bay en Jeffreys Bay met 2 punte voor in hierdie wedstryd. Brumbies in beseringstyd, wat kan julle doen? Sing wat soos 'n veldbrand nou hier om die veld gaan vir Jeffreys Bay nou. Groot pushover van die Brumbies af. Brumbies wat die bal uitkry. Man wat hier die bal vat nie. Dit kan lelik kom as jy nie die man vat nie. Brumbies nog steeds met die bal. 'n Minuut in besering in. Brumbies weer met die bal. Skoppie daar oor. Skoppie bal agteruit. Skeidsregter wat die tyd kyk. En daar verklang Jeffreys Bay hierdie wedstryd met 2 punte die verskil, minuut en 30 sekondes in beseringstyd in. Safa Boys wat hierdie wedstryd wen met 34-32. Jeffreys Bay wat hierdie wedstryd beklink hier in Jeffreys Bay self met 34-32 van die Brumbies uit Grahamstown uit. Wat 'n fastamagoriese wedstryd was dit gewees vir die Saffas Boys hier. Wat 'n lekker wedstryd was dit hier gewees vanmiddag. Safa Boys wat die wedstryd beklink op hulle tuisgronde. En ons weet altyd, tuisgronde is nie baie maklik vir 'n visiting team nie. Mastig moet vir julle sê. Goeie wedstryd hier gewees. Arsenale close call hier gewees tussen hierdie twee spanne. Dis 3 vir 'n 3 wat aangeteken word. Wat spectator daar op die veld nou, soos jy hom daar sien. Dis 'n Big Mac daar wat jy hom sien daar op die veld. Rockburger, en dis net 'n plesier daar om dit te bring vir julle daar aan die kant. Maar dit was regtig 'n baie lekker wedstryd hier tussen hierdie twee klubs. Ja nee wat. Manne moet die bal gehou het daar. En besluite wat geneem was het punte gekos in hierdie wedstryd vir al twee van hierdie spanne. Penalty wat nie oorgeskop was deur die Brumbies nie. In die eerste 20 sekondes van die wedstryd het Brumbies daar 'n aanwending gemaak om palle toe te skop en daardie 3 punte kon by die punte aangeteken was. Jy weet daarvan en sowel as daarvan Jeffreys Bay met hulle penalty reg voor die palle toe hulle skram gevra het daar. Praktyk onder korreksie. Weer eens baie dankie aan al die intekenaars wat hier op die livestream was. In hierdie wedstryd van Jeffreys Bay teenoor die Grahamstown Brumbies. Jeffreys Bay triomfeer hier met 2 punte die verskil. 34 teenoor 32 van die Brumbies hier. Is maar dit, my vriend. Kom ons kyk hier, 'n fan hier onder. Ons kyk net gou daarso. Is maar so. Jy hoor daarso. My my. Jy hoor daar. Sewende plek. Maar daar sewende plek, soos hy daar sê. Lekker boodskap daar aan die volgende mense wat hierdie live sien. Lekker daai vir jou, my daar. Baie dankie, Lisan. Baie dankie, dis net 'n plesier. En ek moet sê vir jou, ligte druppeltjies wat nou hier val. Soos ek dit kan voel, ja. As lyk my trane van blydskap uit die hemel uit vir hierdie Jeffreys Bay Boys, Super Boys in 2026. Something totally different here. Something to be reckoned with in 2026 Grand Challenge. Laat me net kom. Julle moet nie byt aan die manne. Julle moet nie byt aan die. Byt aan die manne. Hoor. Ja, nou eerste kom maar. Oh, blou manne, oh, blou. Oh, blou. Dis hulle moet nie byt aan die. Oh, blou. Op jou en sê. As maar net donker word, donkerheid wat hier kom. Net stappies wat geval het. Lekker wedstryd wat hier gespeel is. Sy my nou gebeel. Om te sê hallo. Weer eens baie dankie aan die Grahamstown Brumbies wat uitgetry het hier tot om hierdie wedstryd mee af te speel in Jeffreys Bay. Ons wens julle 'n veilige reis weer terug vir julle. En ons sê baie dankie vir die wedstryd wat hier gespeel was. Julle het goed geveg in hierdie wedstryd. Beide teams het baie goed geveg op hierdie veld van groen. En jy sien die unity daar van self tussen die twee spanne. Dit is wat die gees van rugby moet wees altyd. Baie dankie aan almal wat ingeskakel is. Pitbull is signing out en ons sê baie dankie. Pitbull live streaming will give you more content with greater quality in the near future. Gaan nie alles pimp nie, gaan nie alles sê nie. Maar I'm coming there. Ek kom daar om betere rugby uit van verskillende Engels te gee. En ja, ek gaan dit produce vir julle for the love of the game. Pitbull live streaming, Kiria en sy kos gaan ook T-shirts vir julle gee vir julle supporters daar buite op die live streams. Baie dankie aan almal wat ingeskakel is. En geluk aan Jeffreys Bay Surfer Boys daar wat hier wegloop met 34 en 32 daar vir die Brumbies. Okay. En die Surfer Boys daar wat kom dankie sê vir support. Nee, hulle het nie vroeg. Manne wat daar met blydskap daar. Baie dankie sê. Is dit die Cisco wat ek van praat hier? Massig hierdie Cisco. Man wat goed gespeel het daar. Oh, hierdie man. Baie gevaarlik. Hy is net soos iemand wat ek ken daar van Gracefontein. Mario. Jo, wat gaat te soek? Ek moet vir jou sê. Dink ek het jou toon gekry hier in Jeffreys Bay. Blydskap wat hier heers. Hierin sê ons baie dankie vir die intekenaars op Pitbull Live Streaming. Baie dankie vir almal. En Pitbull signing out.